'N Daaglikse oordeenking saam met my, Rinus van Sion in Parys. Vanmôre praat ek met jou oor die poel van vuur. En ons lees uit Openbaring 20 vers 12 en 13. Daar is ook 'n ander boekrol oopgemaak. Dit is die boekrol van die lewe. Die dooies is geoordeel volgens wat opgeskryf staan oor wat hulle gedoen het. Die see het die dooies teruggegee wat daarin was, en die dood en die doderyk het die dooies teruggegee wat daarin was. En hulle is elkeen geoordeel volgens wat hulle gedoen het. As jy 'n Christen is, is jou naam in die boek van die lewe geskryf. Die name van diegene wat gesê het, ek het nie in daardie Christelike goed geglo wat hulle altyd in my keel probeer indruk het nie, of ek het my spasie nodig gehad, of ek moes verskeie aspekte van spiritualiteit verken, is nie in die boek geskryf nie. Maar ek het 'n redelike goeie lewe gelei, sal hulle protesteer. Tog sal die boeke waarin die redes vir alles wat hulle ooit gedoen het aangeteken is, die teendeel bewys. Ek was 'n uitstaande lid van die welsyn. Ja, maar die boek dui aan dat dit was om sakekontrakte te maak. O, maar ek het bloed gegee. Miskien, maar die boeke dui aan dat dit net vir 'n sosiale media foto was. Maar ek het die walvisse gered, vir vrede gemarseer, huise vir die haweloses gebou. Alles goed en wel, maar jy het dit gedoen om die applous van mense te hoor. Jy sien, God het ons so gemaak dat ons gespaar word vir die gedagte aan die sonde wat ons gepleeg het. Hy het ons genoeg sonde laat onthou om ons bewus te maak van die behoefte aan verlossing, maar nie elke motief, elke skinderwoord, elke snydende opmerking, elke woedende gevoel nie. Wanneer die boeke oopgemaak word, sal die totale gewig van al die mense se sondes aan die lig kom. God stuur niemand hel toe nie. Teen die tyd dat 167 van die mense se sondes oopgemaak word, is dit asof hy uitroep, gaan weg van my, want ek is 'n sondige mens, en homself na die poel van vuur stuur. Daarom is ek so bly ek is gered. Die Bybel sê die handskrif van verordening wat teen ons was, al ons foute, sondes en mislukkings, is uitgewis deur die bloed van Jesus Christus. Gaan lees Kolossense 2 vers 14. Met ander woorde, die bladsye en bladsye wat my sondes bevat, is almal onleesbaar omdat hulle bedek is met rooi bloed van Jesus. Man, dit maak dat ek vandag opnuut 'n dankbare hart het vir die bloed van Jesus. Leef in sy vrede. Amen.